Donderdag 23 Maart is die Johan van Sail veiling gehou by Wildswinkel se perseel by Bella Bella. Voor die veiling het ons met Karel Vos van Wildswinkel gesels. Ons het baie goeie navraag gekry vir al op die buffels. Ek dink die mense het gekom omdat hulle weet hulle gaan buffels kry en hulle gaan goeie kwaliteit buffels kry teen 'n baie goeie redelike markverwante prys. So dis baie navraag op die buffels gewees en op die sybels. So ons verwag, ons gaan nou lekker veiling hê vandag. Ek dink die jagters, ja, verseker, hier's baie lekker trofeebulle, hier's jong bulle wat kan uitgroei. Hier's 'n klomp boere wat potensiaal kom koop, klein versie, ag klein bulletjies, sybeltjies, klein buffelbulletjies wat hulle gaan gebruik om te laat uitgroei en dan later aan te jag. By die wildbomas het Wild en Jag 'n vreemde aksent gehoor en ons moes ondersoek instel. Well, we decided we wanted a whole new change of life and my wife Margot loved Africa. I also have some family down here in South Africa, so we decided we wanted to be out in the bush working with the animals and we ended up here in the Waterberg. So we've been here almost a year now and our farm is called Elandsvlei Estate. And we're breeding buffalo and sable and Nyala and Hartwater Springbok and a few of the color variants as well. In die veilingsaal het bekendes mekaar gegroet en toe was dit tyd vir die veiling om te begin. Okay, dames en here, loop maar mee in. Sy is 34 en 4-jaarste, 'n jong buffelkoei met 'n baie mooi vers kalf. She's selling as a 3-in-1. She's selling with a heifer kalf en ek dink dis die eerste veiling hierdie jaar wat nie met Nyalas begin nie, as ek reg is. 25 now. On 625, 650, and a 1000 by the days and a 150 now. 600 by the days and a 650. 600 by the days and 650, 75, 600, 700, 825. On that 850. 800 by the days and a 750, 750, and 850, 875, so it will be yours. 875, 705, 875, 705, what about 900,000? Come on, let's go. 875, 705, 875, what about 900,000? Asking 900,000, 875 once. Twice. Yes, not one, 875. Acting with the lacquer on the top here. 875 by the 5 million we have. 1.5 million on the back of 1.5 million is your amount of money. For 8.5 million for the first year. No more. All out and done. Knockdown of 8.5 million. Acting with the lacquer on the top here. 1.5 million. Na afloop van die veiling het ons met Gideon Anderson gepraat, wat ons leer ken het as saaiboer van Mpumalanga. Jong, ja, ons is eerstens 'n saaiboerdery. Ek moet ook sê, as dit nie die saaiboerdery was nie, sou ons nie in die wild kon betrokke raak nie. Jy moet maar altyd eintlik so 'n neseiertjie hê om in die wild te kan belê. Anders te dink ek gaan dit maar moeilik gaan. Maar nee, op hierdie stadium is die ruggraat van Sonneblomboerdery is die saaiery. Die wild is sekondêr en dis maar in 'n boufase op hierdie stadium. So en ons sien dit ook as 'n langtermyn storie. Ons verwag nie om nou iets terug te kry nie. Die pryse is nie lekker nou nie, maar ek is ook nie nou in die verkopersmarkie. Ek is op hierdie stadium gelukkig aan die koperskant. Ek merk altyd voor 'n veiling gaan ek my katalogus en goed deur en ek merk spesifieke goed waaraan ek belangstel en ek het lot 1, 3, 6 en 10B gemerk en ek het 2 van die 4 wat ek gemerk het ek toe nou gekry. Ons wildsboerdery, die hoofbeen van die bestaande wildsboerdery is buffels. Is Oos-Afrika buffels en ek probeer maar na kwaliteit kyk. Ek probeer kwaliteit diere kry. Mes kan buffels goedkoop koop, maar dan is dit ook maar net 'n buffel. So ou dink aan die toekoms ook om maar jy gaan 'n premie moet betaal. Maar jy betaal die premie met die hoop dat daai premie vir jou dalk eendag, jy weet, iets kan beteken en dis hoekom ek koop nie enige ding nie. Ek is maar baie kieskeurig of puntenerig waarna ek kyk. Ons is in die jagmark, maar op 'n baie klein skaal. Dit is ook nog maar in 'n ontwikkelingsfase. Ek bedoel as jy wild boer, gaan jy net kan teel uit die aard van die saak nie. Jy weet, ek het selfs waar ons nou in die beginfase is, het ek al reeds 20 jagbuffelbulle wat loop. Jy weet, dit kom maar saam. Dit kom saam. Dit staan nie alleen nie.